Goeienaand julle almal, baie baie welkom. Ek wil net gou seker maak, kan julle my hoor? Is my klank oukei? Daar sy, oukei. Kom ek stel net gou nog so een dingetjie hier aan my kant. Net so maak, dan is ek nou reg. O, ek is so bly dat julle almal hier is. Wat 'n voorreg om tyd saam te spandeer op 'n Donderdag aand 7 uur. Jy is op die regte plek. Dis nie toevallig dat jy hier saam met ons kuier vanaand nie. Het julle al ooit gehoor wat beteken toevallig? Toe val die lig. So ek glo absoluut dat jy hier moet wees vanaand. So vanaand gaan ons praat oor 'n nuwe begin met dollars aanlyn en julle gaan nou-nou 'n baie spesiale dame hoor, Gerna Rousseau, en jy's in die huis van baanbrekers. Wat is baanbrekers, Renet? So my naam is Renet Whelan. Ek en Frans aan die kinders bly in Tzaneen in Limpopo provinsie en ek doen hierdie webinar namens 'n hele klomp mense. Ons is 7500 mense in Suid-Afrika wat die Legacy Builder program bemark en daar is so oor 1000 van ons binne in een klaskamer. Ons het verskillende klaskamers en ek doen hierdie webinar vanaand namens al hierdie mense. Ek verteenwoordig 'n klomp baanbrekers en daar's 58 000 van ons reg oor die wêreld. Want die Legacy Builder program is internasionaal wat ons gebruik. Nou ons is gewone mense wat die ou baan gebreek het en 'n nuwe baan gebou het. Hoekom? Ons was moeg gesukkel. Moeg daarvoor om nie rekeninge te kan betaal nie, moeg daarvoor om nie met vakansie te gaan nie, moeg daarvoor om te veel skuld te hê. So ons veg vir ons families. Hierdie gaan alles oor familie. En dis hoekom ons dollars verdien aanlyn, is vir ons kinders, om vir ons 'n nalatenskap te skep vir ons familie sodat daar nie meer swaar kry is nie. Nou, vanaand gaan ons vir jou wys hoe om R30 000 'n maand en baie meer te verdien. So jy is op 'n baie interessante plek vanaand. En die dame wat nou-nou gaan gesels, Gerna Rousseau, het in Januarie maand 'n R116 000 verdien. So R30 000 is eintlik baie min. En ek gaan nou-nou vir jou verduidelik hoekom. Nou jy het net nodig 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar. That's it. Dis wat jy nodig het. So jy kan van enige plek af werk en dis hoe ons ekstra geld maak, is met net daai drie goed. En die hele wêreld is besig om digitaal te raak, julle. Ons is besig met 'n digitale ontploffing. Nou, ons verkoop 'n produk aanlyn en voordat ek verder gaan, terwyl ons praat oor hierdie digitale ontploffing, weet julle wie is die beste besigheidsman wat daar is, is ons hemelse Vader. Hy is Skepper God, hy het die aarde geskape, hy het die mens geskape en hy is die een wat weet van besigheid. So alles wat nou gebeur is nog steeds in sy hande, want hy is nog steeds almagtig en hy is nog steeds in beheer. Al gaan dit baie keer sleg met ons. So ons begin altyd met gebed, want ons glo hy is ons bron en hy is ons deurbraak. So voordat ons verder gaan, kom ons bid net gou saam. Kom ons sluit net vinnig die oë. Vader, dankie vir die voorreg om almal vanaand hier te kan wees, na mekaar te luister, na Gerna se pragtige storie te luister. Vader, ons bid vir mekaar vanaand en ons kom vra dat U vir ons wysheid en insig sal gee, Vader. Vader, hier is baie mense wat 'n deurbraak nodig het, Abba, wat in moeilike omstandighede vasgevang sit, wat hulle benoud is en nie weet hoe om rekeninge te betaal nie en vir salarisse werk wat te min is. Vader, gee vir ons wysheid en insig. Help ons om nie op ons eie insigte staat te maak nie, maar om U te vertrou om vir ons te wys wat is U plan met elkeen van ons lewens. Ons bid dit in die almagtige naam van Jesus. Amen. Dis hy, julle, nou kan ons aangaan. Okay, so ons verkoop 'n produk aanlyn. Dis so maklik soos dit. Dis wat ons doen. Nou het jy agtergekom dat sosiale media 'n verspreidingsmasjien geword het. Almal is op hulle selfone, of 'n selfoon of 'n tablet of 'n rekenaar. Everybody. Jy kan maar in 'n restaurant gaan sit en kyk jy wat gebeur. En nuus versprei nou vinniger as ooit vantevore. Dis die toekoms. Dis wat nou gebeur en oud en jonk. Kyk, oupa en ouma, nê, nee, op 80 is nou net so goed met 'n selfoon amper soos die kinders wat 15 jaar oud is. Nou wat ons begin het is ons begin het ons eie aanlyn winkels opgestel. Jou eie aanlyn winkel. En dis wat ons vanaand gou vir jou gaan wys. Nou, dis 'n maklike manier om geld te maak as jy jou eie aanlyn winkel kan opstel. Hoekom? Jy's in beheer. Want as jy 'n produk verkoop aanlyn, Koppel jy jou bankrekening met jou online shop en daai geld is dadelik in jou bankrekening. Daar's nie 'n middel. Skakel die middelman uit. Doen jou eie ding. Wees in beheer van jou geldsaake. Nou die eerste ding wat jy gaan sê as jy 'n online shop wil hê, is jy gaan sê ek soek 'n website. Want jy het 'n website nodig om jou produk af te lewer, te verkoop, jou betalings te hanteer. En as jy nou daar in jou dorp na 'n tegnikus toe gaan en vir hom sê, hoorie Boeta, ek soek 'n website, gaan hy vir jou hierso begin van R5000 af, miskien 7, 8 of 10.000 rand vra om vir jou jou eie website te design. En jy kan dit doen, dit werk baie goed, maar dit gaan jou 'n geldjie kos. Nou, dis wat jy nodig het om jou eie online shop te begin. Maar kom ons sê jy stel vir jou website op en jy besluit jy gaan T-hemde verkoop op jou website. Want T-hemde doen goed en het jy agtergekom online shopping. Ek meen die vrouens koop almal nou by Temu en jy koop en jy verkoop en jy kry 40% profijt. En jou T-hemde is R250, op 40% profijt hou jy R100 se profijt op jou online shop. Maar hier is die ding, jy moet nou voorraad aankoop. Jy het werkspasie nodig, want jy moet daai voorraad aanhou, jy het personeel nodig om dit te hanteer en jy het koerierkostes, want jy moet daai produk aflewer aan jou kliënte wat op jou online shop gaan koop. Het julle al verby Takealot se warehouse gery? Dis 'n massive warehouse. Ek wonder baie keer hoeveel personeel werk daar binne-in. Nou, Takealot is 'n online shop wat produkte verkoop. So as jy iets soortgelyks wil doen, is dit baie veilig, maar jy het voorraad aankope. Nou as jy 300 items verkoop teen R100 profijt, het jy R30.000 gemaak. Maar hier is die ding, jy het voorraad nodig wat jy moet kontantvloei hê om daai voorraad aan te koop. Jy het werkspasie nodig, jy het personeel nodig en jy het koerierkostes nodig. Nou dis nog steeds 'n bietjie van 'n risiko. Hoekom? Jy het kontantvloei nodig, want jy moet daai voorraad aankoop. En hier is die volgende ding. As jy daai voorraad aangekoop het, moet jy hoop dit alles verkoop. Sê nou net dit verkoop nie alles nie, dan sit jy met daai voorraad wat jy kontantvloei gebruik het om dit aan te koop. So ons wil nie dit doen nie, daar's 'n bietjie van 'n risiko daaraan verbonde. Kom ons kyk nou na 'n volgende geleentheid, affiliate marketing. Dit is wanneer jy 'n produk, iemand anderster se produk vir hulle bemark. Nou hoef jy nie die voorraad aan te hou nie. Hulle gaan die voorraad aanhou. Hulle sal die uitgawes aangaan. Hulle sal die website en al die bemarking doen, maar jy doen die bemarking vir hulle en jy staan tussen die verskaffer en die kliënt en jy bemark hulle produk vir hulle. Nou gaan hulle vir jou kommissie gee. Nou Apple het die iPhone uitgewerk en Vodacom en baie ander handelaars verkoop die iPhone vir Apple. So dis doodnormaal om iemand anders se produk vir hulle te bemark. Daar's niks fout daarmee nie. Nou as jy affiliate marketing doen, dan bemark jy iemand anders se produk en hulle gaan vir jou kommissie uitbetaal. En elke keer wanneer daar 'n sale is, het jy 'n 30 of 'n 40% kommissie gemaak afhangende van hoeveel hulle vir jou gaan gee. Nou gestel nou jy het 40% profijt gemaak op elke een van daai produkte en gestel nou jy het hulle produkte verkoop en jy het hulle T-hemde verkoop en sê nou maar net daai T-hemp verkoop vir $15 en jy het elke keer 40% kommissie op hom gekry, jy het $6 profijt gemaak op elke T-hemp. Nou daar's baie mense wat in ons klaskamer inkom wat dit alreeds doen vir iemand anderster. En so maak jy geld. Dis 'n baie lekker manier om geld te maak, maar hier kom die volgende klein bietjie risiko. Wat maak jy as hulle jou maandeinde nie betaal nie of hulle het vergeet van jou en jy sukkel om jou geldjie uit hulle uit te kry, jou wins, jou 40% profijt uit hulle uit te kry op maandeinde. So dit is nie die beste geleentheid wat daar is nie. Kan werk, maar dis nie die beste een nie. Hier is die volgende ding. Jy wil 'n produk verkoop wêreldwyd, nie net in jou dorp of in jou provinsie of in Suid-Afrika nie, wêreldwyd. Hoekom? Jy het 'n baie groter mark en jy het 'n baie groter kans op sukses. So as jy 'n produk koop en jy verkoop 'n produk wêreldwyd, het jy 'n groter kans op reuse sukses. En kom ons vergelyk gou 'n fisiese produk teenoor 'n digitale produk. Wat is die verskil tussen hulle twee? As jy 'n fisiese produk gaan aankoop en verkoop, het jy voorraadkostes. Jy moet voorraad aanhou. En jy het die risiko van jy dalk die verkeerde voorraad aangehou, almal wil nie nou dit koop nie, of jy het te veel voorraad aangehou en dit verkoop nie en jy het kontantvloeiprobleme. Maar as jy 'n digitale produk verkoop, het jy onbeperkte kostelose voorraad. Jy het nie uitgawes nie. Hoekom? Want 'n digitale produk gaan jy een keer koop en jy gaan hom oor en oor verkoop. Maklik. So wat is digitale produkte? Kom ons kyk net gou na 'n paar voorbeelde van wat dit is. En waar kry jy digitale produkte? Jy koop dit aanlyn. Almal koop hulle digitale produkte aanlyn vandag en online shopping is die nuwe norm. Mense koop nou tot hulle groceries aanlyn. En dis presies wat jy wil doen. So, as jy jou eie produk kan skep en jy kan dit wêreldwyd verkoop, kan jy al daai geld vir jouself hou, want hoor gou-gou hierso. Met 'n fisiese produk moet jy voorraad aankoop, maar met 'n digitale produk skep jy hom een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. As jy byvoorbeeld 'n e-boek geskep het, kan jy hom soveel keer verkoop soos wat jy wil. Jy hoef hom nie weer aan te koop nie. So jy het nie uitgawes vir hom nie. Jy skep hom net een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. En dit is wat jy wil doen, want dan kan jy wêreldwyd gaan op die internet. Watse digitale produkte het jy wat jy kan verkoop? Wat is daar beskikbaar? Jy kan e-books en PDF's verkoop. Jy skep hom een keer. Onthou, 'n e-boek skryf jy een keer en jy verkoop dit oor en oor en oor. Jy het net een keer amper geen kostes om hom te skep nie en van daar af, elke keer wat jy hom verkoop, vat jy 100% profijt. Nou, daar's so baie e-books en PDF's beskikbaar, of jy kan jou eie create. Jy kan aanlyn kursusse, werkswinkels bemark of selfs jou eie skep en jy kan dit verkoop op die internet. Templates en tools is digitale produkte. Canva templates, e-mail templates, social media design, spreadsheets. Jy kan digitale kuns ontwerp en jy kan dit verkoop. Kinderboeke, kinderillustrasies, digitale illustrasies, kuns, character designs, logos vir besighede, clip art packs, digital invitations. En as jy daai kan design, kan jy een design oor en oor en oor verkoop op jou eie website. So sagte ware en apps. Jy kan daar's so baie sagte ware en apps. Jy kan jou eie skep. Jy kan 'n game create, jy kan editing tools create, jy kan allerlei apps create wat jy kan verkoop. Ons seun werk vir 'n maatskappy. Hulle het 'n app gecreate vir boere waar boere van hulle selfone af hulle besproeiing kan aan en afskakel. Hulle kan hulle diesel gebruik kan hulle monitor van hulle app af en hulle verkoop daai app aan boere. So dis 'n wonderlike geleentheid. Digitale dienste, ready-made funnels, ready to sell businesses, content creation, email marketing setup, sales page, jy kan al daai create. Nou, hoekom is dit 'n goeie opsie? Hoekom wil jy dit doen of hoekom werk dit vir almal en hoekom is die digitale wêreld besig om te ontplof? Want hoor gou-gou hoe interessant is hierdie. Jy verkoop onbeperkte hoeveelhede. Jy skep daai produk net een keer en jy verkoop hom oor en oor en oor. Daai e-boek wat jy dalk geskryf het, jy kan daai e-boek 'n miljoen keer oorverkoop. Kom ons sê jy het 'n e-boek geskryf en jy verkoop hom vir R200. Jy kan hom 'n miljoen keer gaan verkoop en jy gaan elke keer daai R200 vat. Elke keer is dit joune, maar jy het nooit weer 'n uitgawe nie. Dis fenomenaal. Die van julle wat dit oorweeg om 'n boek te skryf, dis 'n goeie tyd om dit te doen. Die tweede ding, jy lewer onmiddellik jou produk af. Jy het geen uitgawe nie. So as enige iemand jou digitale produk vandag by jou koop, kan hy hom onmiddellik kry na betaling. Jy lewer hom af en jy het nie 'n kopseer daaroor nie, want jou stelsel, jou stelsel gaan die produk aflewer vir jou terwyl jy slaap. Jou verkoopsproses is outomaties. So sê nou maar Andrei koop vandag by jou 'n $300 produk. Dis op jou website. Jou website kan die produk aan hom aflewer terwyl jy op die golfbaan kuier. En jy het sopas geld gemaak op jou website wat 24/7. So hy gaan betaal met sy bankkaart of sy PayPal rekening of met 'n EFT op jou website. So die verkoopsproses is outomaties en dadelik en jy het 'n wêreldmark. Jy kan daai produk reg oor die wêreld verkoop, want jou website hardloop vir jou oral oor die wêreld 24/7 terwyl jy golf speel of met die kinders by die huis kuier. Die vyfde ding, jy verdien in US dollar. En dis hoekom ons nie net 'n Suid-Afrikaanse produk wil bemark nie, maar 'n wêreldproduk, want ons wil dollar verdien. En hier was die dollar, 1 dollar was R17 en dis baie sterk. Nou, op die oomblik het hy 'n klein bietjie gesak, maar hy is altyd sterk. En hy sak 'n bietjie en dan gaan hy weer op. Elke dag is hy anderster. En hier is die sesde ding. Dis 'n semi-passiewe inkomste. Want nou gaan jou stelsel vir jou werk en jy kan tyd saam met jou familie spandeer. Jy hoef nie, jy is nie gebonde aan 'n kantoor nie. Jy is nie gebonde aan Tyd nie. Jy het tydvryheid, jy kan beweeg, jy het ruimte, jy kan doen net wat jy wil wanneer jy wil en werk van enige plek af, want jou stelsel werk vir jou 24/7. So wat het jy nodig om so 'n besigheid op te stel, julle? Hier kom die interessante goed. Jy het 'n produk nodig om te verkoop. En dit moet 'n kwaliteit en 'n kredietwaardige produk wees, verkieslik, want dan gaan jy meer mense hê wat belangstel, makliker om hom te bemark. Jy het 'n webwerf nodig wat dien as jou aanlyn winkel en jy het 'n outomatiese stelsel nodig wat jou payment gateways, jou product delivery, jou database, jou e-mails, al daai vir jou gaan hanteer. That's what you need. Nou waar kry jy dit? Nou hier is die interessante ding. Toe ek begin het in September 2024, het ek presies net so gelyk. Hierdie was vir my alles Grieks, want ek is 'n perde tannie plaaskind en ek is nie aanlyn gedrewe nie, ek is nie tegnies georiënteerd nie. Ek is 'n gewone plain Jane wat nie geleerdheid het nie en die goed was vir my totaal en al Grieks, maar hier is die ding. Ek persoonlik was in groot finansiële moeilikheid gewees, soos baie mense wat na ons toe kom. En ek het geweet ek moet iets doen om 'n ekstra 10 of 20 of 30,000 rand 'n maand in te bring en ek het gesoek totdat ek op iets afgekom het en deur gebed, alle eer aan Abba Vader, het ek op die Legacy Builder program afgekom. Nou, jy verkoop 'n produk, of ek verkoop nou, ons verkoop nou 'n produk wat ek nie geskep het nie. En dis die ideaal, want onthou net, as jy nie die vaardigheid het om hierdie te doen nie, kan iemand anders dit vir jou doen, uitstekend doen, en jy kan 'n kwaliteit produk herverkoop. So almal van ons bemark 'n produk wat iemand anders geskep het. Jy koop hom net een keer, net een keer. En jy verkoop daai item weer 'n keer oor, net soos met 'n e-boek. En hier is die goeie ding, jy het onbeperkte voorraad. Onbeperkte voorraad. Jy het nie 'n warehouse nodig omdat jy nou 1000 items moes aankoop en personeel moet hê nie, want jy het nie nodig om elke keer die produk oor en oor te koop nie. Jy het hom een keer gekoop, maar hy het nie 'n vervaldatum op nie. Hy het nie 'n expiry date nie. Hy kan nie sleg word nie. So jy gaan hom oor en oor verkoop en elke keer wat jy hom verkoop, vat jy daai geld vir jouself. Jy het hom net een keer gekoop. Julle, ek kon nie hierdie konsep verstaan in die begin nie, want dit was vir my Grieks omdat ek gewoond was aan fisiese produkte. So Michelle O'Neil het in 2022 het sy 'n produk geskep met die naam die Legacy Builder program en dit is 'n digitale produk. Dis 'n amazing produk. Kyk gou wat is die komponente binne in hierdie produk. Jy het ingesluit hier, het jy jou eie website. Jy hoef nie na die dorp se tegnikus toe te ry en te sê, ou Boeta, jy moet vir my 'n website design, want ek het nou besluit ek gaan nou aanlyn geld maak. You don't have to do that. Jou website is klaar vir jou gedoen en hy werk, want hy's klaar getoets deur 58,000 mense wêreldwyd. Jy kry ook 'n outomatiese stelsel ingesluit, klaar vir jou gedoen, wat jou produk aan jou kliënt gaan aflewer, jou databasis gaan bou van elke kliënt wat op jou website geklik het, ook vir jou kliënte gaan e-mail stuur namens jou terwyl jy op die golfbaan kuier of saam met die familie tyd spandeer. Dan kry jy ook 'n hele e-learning program met wat ons noem die blueprint plan, wat 'n totale besigheidsplan is wat werk. Hoe weet ons hy werk? Want daar's van ons wat al klaar oor 'n miljoen rand in inkomste genereer het net deur hierdie besigheidsplan te gebruik en ek is een van hulle. Ek kan nie glo dat ek dit reg gekry het om van die perdestalle af, terwyl ek hier op die plaas met die kinders en my man besig is, oor 'n miljoen rand te maak met hierdie selfde stelsel nie. Jy het lewenslange ondersteuning, want as jy inskryf by hierdie stelsel, word jy deel van 'n program en jy word deel van 'n digitale familie wat jou hand gaan vat en wat saam met jou gaan stap. So dis amazing. En hierdie produk se naam is die Legacy Builder program. En dit is hoe almal van ons, 7500 van ons in Suid-Afrika, dollars verdien en 'n nuwe baan bou vir ons families. Nou Michelle het dit die Legacy Builders program genoem. Hoekom Legacy Builders? Want bou vir jou 'n nalatenskap vir jou familie. Verander die omstandighede. Dit is onnodig om te sukkel in hierdie moderne tyd waarin ons vandag lewe, want dis nou makliker as ooit. Nou Renet, hier is die volgende vraag. Gaan ek ook nou 40% kommissie kry? Of is daar 'n kans dat ek 'n 100% kommissie kan kry op hierdie dollars wat ek gaan verdien? Michelle het 'n wonderlike ding gedoen. Anders as met affiliate marketing waar jy ander se produkte bemark, het sy nie gesê 40% kommissie of 30% kommissie nie. Sy het gesê jy koop my produk een keer en jy kan hom herverkoop teen 'n 100% profijt. Nou die eerste keer toe ek dit hoor, toe dink ek, wat is die catch? Daar moet 'n catch hierso wees. Dit is nie normaal nie. En ek gaan gou vir jou wys wat is die catch. So as jy vandag 400 of vir die maand $400 produkte verkoop op jou online shop wat klaar vir jou gedoen is, maak jy $400. Dis 'n 100% profijt. Jy vat al daai geld. Dis alles joune. Jy het nie 'n uitgawe hiervoor nie. Ja, dit klink too good to be true, maar ek gaan nou-nou vir jou wys hoe kom ons daarby uit. So ons kry 'n 100% profijt op 'n produk wat ons nie geskep het nie. Michelle het dit gedoen. En toe gee sy vir ons wat sy noem, of wat in die digitale wêreld bekend staan as master resell rights. Nou dit beteken sy gee vir jou die reg om die produk wat sy geskep het oor en oor en oor te verkoop, 100% profijt te vat vir jouself en jou eie besigheid te begin. So jy werk nie vir haar nie. Nee. Jy begin jou eie brand, jou eie besigheid, maar jy kan haar produk verkoop. Dis net soos Vodacom wat die Apple iPhone verkoop. Vodacom verkoop Apple se produk, maar dis hulle eie besigheid, dis nog steeds Vodacom. So jy gaan dieselfde ding doen. Jy koop hom een keer, net een keer, en jy verkoop hom oor en oor en oor. Jy het onbeperkte voorraad. Een van die bemarkers sê nou die dag vir my, hoor hierso, ek het soos miljoene voorraad in my warehouse. En ek lag en ek sê, ja, ek weet wat jy bedoel, want jy het unlimited stock wanneer jy 'n digitale produk bemark. So as jy byvoorbeeld 'n e-boek of 'n PDF verkoop vandag, of jy het 'n app gedesign, kan jy dieselfde doen. Jy gaan dit oor en oor en oor verkoop op jou eie online shop. Nou, ons het 5 produkte wat ons bemark binne in die Legacy Builder program. En hulle het elkeen 'n verskillende prys. Ons het 'n $100, 'n $300, 'n 600, 'n 900 en 'n $1400 produk wat ons bemark of wat ons verkoop. Hoorie julle, ek kan nie vir julle sê, ek is in my tweede jaar en ek staan nog steeds, daar's dae wat ek nog steeds, wat jou, en dis hoe dit lyk op jou selfoon. Dis hoe die prentjie gaan lyk op jou selfoon. Jy gaan letterlik 'n proof of payment kry van PayPal af en hy gaan so lyk. $191 hierso gewees. PayPal vat ek 'n 4%, maar hulle kan dit maar kry. Ek is nog steeds happy vir, want PayPal, jy gebruik hulle. So, maar daai, dan kry jy, jy staan waar jy ook al is en jy kry 'n notification op jou selfoon en hy lyk so en jy's van, ek kan dit nie glo nie. Ek braai saam met die familie. Hallo, ek braai saam met die familie en ek het 'n $200 nou, amper $200 nou net 'n payment notification. En dan sê jy vir die kinders, hoorie, ons kan gaan shopping doen hierdie week. Jy wag nie meer vir 'n maandeinde paycheck nie, want dis letterlik hoe dit werk, want onthou, jy het 'n website en daai produk verkoop op jou website en daai geld kom in jou bankrekening in. So jy kan enige een van hierdie 5 produkte kan jy bemark. Luister, jy kan werk net waar jy wil. Net waar jy wil. Hoekom? Want jy gaan jou selfoon meeste van die tyd gebruik. Dan en wanneer rekenaar, maar 90% van die tyd is dit jou selfoon. So, en jou selfoon is altyd in jou sak. Ek meen, ons is vasgeplak aan ons selfone. So, jy kan werk net waar jy wil. So, jy kan hierdie doen tussen jou ander werk deur. So, ek wil gou vir jou 'n vraag vra. Hoe sal dit vir jou voel om 'n payment notification te kry soos daai ander een wat ek nou-nou vir jou gewys het, soos daai, om so 'n payment notification op jou foon te kry, byvoorbeeld op 'n maandagoggend, en dis 'n $1400. Een payment notification, een transaksie. Want 'n $1400 is amper R23.000, sê ek 300, R23.000. So daai is plus minus, want onthou, die dollar is elke dag op en af, hy fluktueer. Maar dis met een transaksie. So ek het nou die Vrydagoggend wakker geword met so ene. 5 uur toe ek wakker word, toe sit ping op my foon, 'n $1400 op my foon. Julle, dit is mind-blowing, want daai is meer as wat my ou paycheck was hier by die perdestalle. Ek het gewerk vir tussen 15 en 20.000 rand 'n maand. Nou, hoe sal dit vir jou voel as jy daar op jou konstruksiesite staan? Jy is besig om te werk en jy hoor ping en jy haal gou-gou jou foon uit en jy check gou-gou en jy het 'n $900 proof of payment gekry. Want dis 15.500 rand plus minus wat jy gou-gou gemaak het vir die dag. Maar hoorie, jy werk nog steeds. Jy's nog steeds by jou 8 tot 5 job, want hierdie, onthou, jou online shop hardloop in die agtergrond. So hy's opgestel vir jou. Jy kan jou bemarking doen. Dit vat jou 15 minute hier, 20 minute daar. Of hoe sal dit vir jou voel om 'n $600 proof of payment te kry terwyl jy na die kinders kyk gou vir die middag, lekker daar by die huis op die sitkamerbank? Dis amper R10 000 met een transaksie. Net een transaksie. As jy twee van daai transaksies het, het jy R20 000 gemaak. Nou dis hoekom so baie tuisbly mammas nou hulle werk bedank en sê, "Goodbye, baas. Ek gaan nou by die huis werk, want ek het 'n online shop." Dis amazing. Of hoe sal dit vir jou voel om daar tussen die werk deur gou 'n $300 te kry? Dis R5000. Een transaksie, net een transaksie. Daar's jou dieselgeld vir die maand, jou petrolgeld vir die maand en 'n bietjie kosgeld by. Of 'n $100 transaksie. Dis net so lekker. Dis R1600 met een transaksie en julle, elke keer as daai foon sê ping, dan smile almal van ons net so. Dis presies hoe ons gesigte lyk. So ons het geen risiko nie. Ons het geen uitgawes nie en ons het ons eie webwerf. Jy werk nie vir 'n baas nie. Die dae van om vir 'n baas te werk, oh, dis vir my en vir baie van ons hier binne-in vir ewig verby. Gaan nooit weer vir 'n baas werk nie. Nie met hierdie nie. Jy hoef nie. Jy's vry. Jy het heeltemal vrygekom. Jou eie webwerf, jy het nie uitgawes vir hierdie besigheid nie, want jy verkoop een produk wat jy net een keer gekoop het oor en oor en oor en oor en jy gaan Systeme.io se gratis version gebruik behalwe op die groot program, maar ek gaan dit nou-nou verduidelik, en jy het nie risiko nie. Wat se risiko het jy? Niemand kan jou scam nie. Niemand kan jou geld steel nie. Niemand kan dit van jou wegvat nie. Jou webwerf hardloop 24/7. Daai geld kom in jou eie bankrekening in. Daar's nie 'n middelman nie. Dit gaan nie eers in iemand anders se rekening in nie. So in jou webwerf hardloop 24/7. 24/7. So, hoe betaal jou kliënte jou? Hier's die opsies. Jou kliënte kan jou betaal met PayPal, met 'n debietkaart of 'n kredietkaart of hulle kan jou betaal met EFT. Want jy gaan al daai opsies kan jy opstel op jou webwerf. Nou dis hoekom jy dan nou kan aangaan met die res van jou dag en aangaan met jou ander werk. So maklik soos dit. En as jy 'n $900 in jou bankrekening het vandag, in die geval van EFT, is dit dadelik in jou rekening. As dit van een bank tot 'n ander bank is, kan dit dalk 48 uur vat, maar dis oukei. PayPal is ook 24 of 48 uur, maar dis jou rekening. Nou julle, ek gaan weer sê, oor die 7500 van ons doen dit in Suid-Afrika, 58 000 reg oor die wêreld. Ons het dit klaar getoets. We've already done it. Party van ons het al oor R1 miljoen gemaak. We know it works. Al wat ons moet doen, is om vir jou te verduidelik hoe dit werk. Dis al wat ons moet doen. Nou kyk gou-gou hier, ek wil gou vir jou wys. Ons het 'n Engelse klaskamer met 58 000 mense in. Ons het 'n Afrikaanse ene met 1000 mense in. Kyk gou-gou hier en as ons geld maak, dan gaan skryf ons dit vir mekaar. Net om te sê, kom celebrate saam met my. Amber sê hier $100 terwyl ek slaap. Sy sê, "Ek is so opgewonde, my derde sale, sy's nog nie. Hierdie $100 pop toe ek my oë oopmaak. Ek het sommer kom deel sonder om my PayPal te gaan check. Ek het 3 weke gelede begin, net 3 weke gelede begin, en alhoewel hierdie mense is wie ek ken, weet ek daar's nou 'n nuwe pad vir hulle gesinne." Henry het 'n $100 en 'n $300 in een dag. Dit is $400. Dis omtrent so amper R6000 wat sy gemaak het in een dag. Ria Strydom, $300 terwyl ek my Saterdag geniet. Dis net die dankbaarste gevoel as nog 'n sale deurkom. Mens weet dat jy nog 'n gesin help om finansiële vryheid te leer ken. Erika Vister, "My eerste sale is $600. Dis amper R10 000. Werk so hard vir so min geld en toe gebeur hierdie." En dis die probleem. Ons salarisse is te klein en lewenskoste bly opgaan. Germa Rousseau, $400 op een dag en twee nuwe kliënte. Sjoe, maar dis lekker om so vroeg in die maand al so baie geld te maak. En julle, as jy hierdie doen, wag jy nie meer vir jou maandeinde paycheck nie, want jy het heeltyd cash flow wat inkom. Elke keer as daar 'n sale is, het jy kontantvloei. So jy wag nie meer vir maandeinde nie. Daai stres voor maandeinde is verby. Dis klaar. Anina van Wyngaard, 'n 100 en 'n $300. "Ek is so dankbaar, na die webinar toe kry ek twee sales." Sjoe, dis lekker. Annemarie, sy sê, "Wie het gesê 'n Maandag is blou? Nog 'n $100 sale op my foon na ek met die honde gaan loop het op die strand." Sien julle wat ek bedoel met 'n semi-passiewe inkomste? Rihanna Labeskagti, $900 daar is die beste om 'n 900 op 'n Woensdag aand te maak. Vanoggend wil ek net hoop gee aan almal wat nog nie sales gemaak het nie. Ek dink vanoggend toe ek die tipe wins gelees het en gewonder het wanneer kom my beurt en jou beurt kom. Karina Johnson skryf hier, holy guacamole, 3 $900 sales in een dag. Oh my word. Julle, sy sê ek kan steeds nie gewoond raak aan die feit dat ons daily pay kan verdien in 'n maand se salaris in een transaksie nie. En sy het daar geskryf, dit bring my totaal sover vir Februarie, 6 dae. Nou, sy het hierdie geskryf net in die eerste 6 dae van Februarie, toe staan sy al klaar op 62.000. En is dit 'n piramideskema? Renet, nou moet jy vir ons hier verduidelik, want ons wil nie betrokke raak by 'n piramideskema nie. Nee, dit is nie. Hoekom? Wat is 'n piramideskema? Dis 'n maatskappy met verskillende vlakke of bene wat kommissie aan jou gaan uitbetaal. Hierdie is nie een van daai nie. Dis nie 'n maatskappy wat jou gaan betaal nie. Jy werf nie mense nie. Jy het jou eie online shop, jou eie winkel, jy het jou eie besigheid opgestel en jy koppel jou eie bankrekening met jou website en jy verkoop produkte en jy betaal jouself. Jy is soos 'n mini Baba Takealot. Ons het almal begin met geen ondervinding nie. Moenie bekommerd wees nie. Ons volg net 'n program wat werk. En weet jy wat's lekker? Michelle wat ons mentor is, sy het die program ontwikkel en ons hou haar die heeltyd dop en sy gee heeltyd vir ons nuwe inligting. Sy sê, ek het gister een van haar video's gekyk waar sy sê I love it. You are in business for yourself but not by yourself. Hoor gou weer, you're in business for yourself but not by yourself. Dis jou eie besigheid, maar jy is deel van 'n netwerk van ondersteuning, nie 'n piramideskema nie, net 'n klaskamer waar almal mekaar se hande vashou en as jy moedeloos raak of jy sukkel met iets soos jou PayPal, dan is daar 'n klomp mense wat jou gaan help. So, wat is hierdie? Ek weet jy gaan nou die volgende vraag vra. OK, maar wat is hierdie produk wat ek verkoop? Jy verkoop 'n program. En hierdie is 'n interaktiewe, lewende program met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding, 'n floreerende gemeenskap wat jou ondersteun terwyl jy stap vir stap 'n winsgewende, geautomatiseerde aanlyn besigheid gaan bou en jou eie ene. Nie iemand anders se nie, jou eie ene. Want dis tyd om nou iets te doen vir jouself. As jy jou lewe lank vir 'n baas gewerk het, dan is hierdie vir jou, want dis nou jou beurt om jou eie besigheid te bou. So jy het twee komponente hierso. Die een komponent is hierdie lewende interaktiewe program wat jou gaan help elke dag. Elke dag. Jy plug letterlik in elke dag om aanlyn geld te maak en die tweede komponent is jou outomatiese aanlyn besigheid. Dis 'n klaar opgestelde digitale besigheid wat jy een keer koop en jy herverkoop hom oor en oor, net soos wat jy 'n e-boek of 'n PDF oor en oor sou verkoop het. En dan gaan nou-nou vir jou wys wat kan jy alles met hom doen. Jou kliënte hoef hom nie net te verkoop nie. Hulle kan baie goed met hom doen en baie ekstra inkomste strome skep. Ek gaan nou-nou vir jou wys. So wat is ingesluit in hierdie besigheid van my? Wat kry ek alles? Onthou, jy koop hom net een keer en dan herverkoop jy hom 1 miljoen keer as jy wil. Dis hoe ek my eerste miljoen rand gemaak het. Wat kry jy? Kom ons gaan weer daardeur. Jy kry jou e-learning program wat vir jou stap vir stap jou besigheidsplan en alles gaan leer in jou eie tyd. Jy hoef nie op 'n spesifieke tyd ergens te wees nie. Jy gaan dit in jou eie tyd doen. Jou website is klaar opgestel. Jy gaan net in plug and play en hom bietjie persoonlik maak. Jy kry jou outomatiese stelsel en stelsel. Jy kry jou produk wat jy kan verkoop en jy kan enige een van hulle bemark en dan kry jy lewenslange gemeenskapondersteuning by Michelle O'Neil. Lewenslank. So, jy kan werk net waar jy wil, julle. Hierdie bly my favourite deel. Dis hoe jy jou vryheid kry. OK, so nou gaan jy die volgende vraag vra. Maar wat moet ek doen? Dit was vir my 'n baie groot stresfaktor, julle, want onthou, ek stalleer perde. So die goed is Grieks vir my gewees. Maar hier is toe hoe oulik dit is. Ek het geleer om 5 stappe te volg elke dag en almal van ons hier. Daar's party van die mense in ons klaskamer wat pensionarisse is. Saartjie Bester is 75. Ek is so trots op haar. Dan het ons mense, jong kinders wat 15 is en wat ook hierdie doen. So jy leer om 5 stappe te volg elke dag. En daai 5 stappe vat jou net 2 ure elke dag. 2 ure. Jy gaan leer om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou unieke persoonlikheid en styl. En jy gaan jou produk, gaan jy self bemark. Jou online shop hardloop 24/7, maar jy gaan homself bemark. Jy hoef nie kliënte te soek nie, moenie bekommerd wees nie. Ek is allergies daarvoor. Ek weet nie van julle nie, maar jy hoef dit nie te doen nie. En ek gaan gou vir jou die 5 stappe gou afbreek. Nommer 1. Jy kyk gou-gou 10 minute opleiding elke dag. Net 10 minute. En in daai 10 minute gaan jy voorberei word. Wat moet jy doen vir daai dag? Dit gaan jou help om jou strategie net te verfyn en seker te maak dat jy die besigheidsplan volg. Dan die tweede stap, dan skep jy kwaliteit inhoud. En enige iemand kan dit doen. En die inhoud wat jy gaan skep, jy kan faceless marketing doen as jy nie jou gesig wil wys nie. Jy kan advertensies bou, jy kan video's maak wat jy gaan post oral oor. Jy kan kies wat jy hier wil doen. Jy gaan leer in jou opleiding om verskillende strategieë te verstaan en dan gaan jy kyk wat werk vir jou. En jy gaan jou eie strategie in plek sit. Nou, dan die derde stap, dan post en engage en antwoord jy comments op platforms. So die inhoud wat jy geskep het, gaan jy op platforms post. Waar? Op TikTok, op Instagram, op Facebook, op YouTube ook as jy wil. Jy kan kies watter jy wil gebruik. Meeste van ons is baie lief vir TikTok en ons gebruik Instagram en ons is baie lief vir eintlik almal van hulle, maar jy kan kies wat jy wil doen. Maar hoor hoe cool is dit? Jy kan met een video of een stukkie bemarkingsmateriaal kan jy 10.000 mense bereik. So maklik soos dit. En almal kry dit reg, oud en jonk. Nou hoor jy julle, as die oumas en die oupas in ons span dit kan doen, dan gaan jy dit verseker ook reg kry. Dan die vierde stap. Jy antwoord navrae op WhatsApp en e-mails. Dis wat jy doen. Jy antwoord net al daai navrae. En jou vyfde stap is opsioneel. Jy kan kies wat jy hier wil doen of as jy nie al daai goed wil doen nie, dan hoef jy dit ook nie te doen nie. Maar jy kan TikTok lives hou. Jy kan advertensies sit op platforms. Jy kan Wi-Fi of video calls doen. Jy kan Zoom of Google meetings doen soos hierdie ene. Jy kan webinar invitations uitstuur wat jy mense uitnooi na hierdie webinar toe. Ons doen hierdie webinar vir almal. Jy kan kies wat jy wil doen. En as jy nie een van daai wil doen nie, dan nooi jy net mense na hierdie webinar toe, want ons doen dit vir jou en jou kliënte mag ook hiernatoe kom. So 5 stappe, en daai 5 stappe kan jy van enige plek af doen. So jy kan dit tussen jou ander werk doen. Baie manne, ons het vir Lourens Fritz, hy werk, hy's 'n bouer en hy doen hierdie terwyl hy bou. So jy kan dit ook doen, want daai 5 stappe is opgebreek in sessies van 10 minute hier, 20 minute daar. So jy kan kies wanneer jy dit wil doen, vroegoggend, middag, laat aand, en jy kan dit van enige plek af doen, want jy doen dit van jou selfoon af. Dis so maklik om dit te doen. So ons het vanaand hier in die klas vir Gerna Rousseau en ek is so opgewonde oor haar en ek kan nie wag om haar aan jou voor te stel nie, want sy is 'n geweldige dinamiese mamma, 'n enkel mamma met 2 pragtige klein dogtertjies en ek wil nou nie vooruit hardloop nie. Ek wil hê sy moet self haar storie vir julle vertel, want dit gaan vir julle so baie inspireer. En voordat Gerna opkom, wil ek net hierdie stukkie oor haar sê. Ek het die wêreldse respek vir haar, want sy het nie die normale gehoor wat ek en jy het nie. Sy het 'n gehoorstuk in haar oor, in haar ore. So sy het 'n bietjie hulp met haar gehoor en haar spraak het sy aangepas. So sy kan nie hoor soos ek en jy nie. Maar ten spyte van die feit dat haar gehoor nie 100% is nie, doen sy digitale bemarking. En liewe ouers, ek dink baie keer, wat is ons verskoning dat ons nie digitale bemarking wil doen nie? Weet, baie mense sê, maar ek is 'n introvert, ek sien nie kans nie. En hier is Gerna met gehoor wat nie 100% is nie. So ek wil net hande klap vir haar nog voordat sy opkom. Gerna, is jy hierso? Hallo Renet. Ek is so bly jy's hierso. Baie, baie welkom. Ag, baie dankie. Dit is 'n groot voorreg. Wel, ek gaan oorhandig aan jou en dan gaan ek vir jou vra, vertel ons 'n bietjie van jouself en deel met ons jou wonderlike storie. Okay. Vir julle wat my nog nie ken nie, ek is 'n enkel mamma, ek het 2 dogtertjies. Ek werk voltyds, op hierdie stadium werk ek nog voltyds. Hierdie wonderlike shout-out vir my het vir my die voorreg gegee dat ek my werk kon bedank einde Januarie. En ek gaan dit nou voltyds doen, maar ek gaan nou eers vir julle vertel hoe ek daar gekom het en hoe ek met my journey begin het. Ek het aanvanklik, bitter min mense weet dit, maar ek het aanvanklik Oktober 2024 my program gekoop. En ek was 'n bitterskaam mamma. Ek was baie teruggetrokke, het geen selfvertroue gehad nie. Ek het toe gedink om dit faceless te doen. En ek het so in die digitale wêreld gespeel met affiliate marketing, my training gedoen. Ek het maar lekker gesukkel, want ek het nie in die gemeenskap ingeskakel nie. Ek het maar lekker baie foute gemaak. En nie lank daarna nie. Ek was seker so 6 maande in die storie in en ek het net besluit een dag, dis nou tot hier toe waar ek gesukkel het. Ek gaan nou nie meer verder sukkel nie. En toe het ek besluit ek gaan dit nou face forward doen. So face forward beteken jy wys nou jou gesig op sosiale media. En ja, ek was skaam, hoor julle, ek het nie die selfvertroue gehad wat ek vandag het nie. So 'n mens leer hierdie goed. Jy hoef nie van die begin af alles te weet nie. En ek het eendag op TikTok gescroll. Ek het dit nog in Engels gedoen. Ek wat nie kan Engels praat nie, nê. Ek het eendag op TikTok gescroll, toe kom ek af op Johan Vos. En ek sien hierdie oompie praat so mooi Afrikaans met sy digitale bemarking. Ek dink, maar my wêreld, ek kan dit mos nou ook in Afrikaans doen, in my moedertaal. En toe ek begin oorgaan na my moedertaal toe, toe raak dinge net vir my makliker. En toe het ek afgekom op die Afrikaanse groep en iemand in die Afrikaanse groep, Latasha, het my voorgestel aan Renet en kort daarna het die A-span gelaunch. En toe het ek na hierdie strategie van hulle goed uitgekyk en ek het so hard geleer hiervoor. En ek het elke aand, onthou ek werk nou voltyd, nê? So ek werk 8 ure op kantoor, dan het ek in die aand by die huis gekom, my kinders in my bed gesit en dan het ek agter daai rekenaar ingeskuif en ek het nou my training gedoen. Want hierdie mamma moet geld maak. Hierdie mamma wat moeg daarvan dat ek by die tol staan en my kaart op en laat ek my pa moes geld vra om vir my in te betaal, want ek het nie geld gehad nie en ek moes daai doeke en melk koop daai oomblik, want ek moet huis toe gaan met my kinders, het dit nodig. En dit waar die verleentheid was so groot en ek het net besef, kyk, kospryse gaan elke week op, nê? Jy dink nog jy budget vir soveel en dis broodlyn. En dan gaan jy volgende week winkel toe en dan daai wat jy gebudget nie meer genoeg nie, want iets het nou weer opgegaan en dit is hoe dit gaan. So die samelewing het my gedwing om bo oor my vrees te gaan, nie te worry wat mense van my gaan dink aanlyn nie. En ek het dit gedoen ter wille van my kinders. En ja, toe ek nou die Afrikaanse strategie begin toepas het, op dag 21 het ek my eerste sale gemaak. So hierdie A-span is wonderlik. Ons het al die ondersteuning wat ons nodig het. En Renet was so nou, sy het die Engelse opleiding wat ons kry by Michelle O'Neil, het sy vir ons in Afrikaans ook al daai golden nuggets ingesit, al daai ekstra goed wat ons help om vir Suid-Afrikaanse mark te nader. Want kyk, ons Suid-Afrikaners is maar skepties gebore, nê? Ons doen 'n ding so bietjie anders. Ons vir eers iemand moet nou ontmoet en oor die face to face praat. Dit laat my so dink aan daai dag toe ek op hierdie program afgekom het. Toe het ek gedink, nee, dit klink te goed om waar te wees. En ek het 'n mamma in Durbanville wat ek glad nie geken het nie. Ek is van Durbanville. Ek het daai mamma glad nie geken nie. Ek het vir haar so dopgehou, nê. En toe sien ek maar een van die mense in my Facebook is vriende met haar. En toe gaan kontak ek daai persoon en vra, maar wie is die mamma en is dit regtig so? En daai persoon het my gesê, nee, daai is 'n betroubare persoon. Ek kan maar glo alles wat sy vir my sê. So skepties was ek ook, nê. En ek het toe die program gekoop. So ek wou net sê dit waar het vandaan kom. En ja, en die ander ding is, ek het al elke side hustle onder die son probeer, hoor. Ek sal nooit vergeet nie, my babietjie was, sy was nie eens 'n jaar oud nie. Toe het ek kleivlessies gemaak. En ek het dit nou by Nederburg Mark gaan uitstal. Jene, ek het deur die nag gewerk met so 'n klein lyfie hier in 'n sak voor my, nê. Het ek kleivlessies gemaak laat dit bars. Ek het nog die sensoriese speelgoed het ek van Temu afbestel oor see en alles moes betyds kom. Dit was 'n gestres. En ek het hard gewerk, ek het baie geld ingesit. Ek het hard gewerk en ek het teruggekom van die fees af en ek was nog so teleurgesteld om ek nie al my produkte verkoop gekry het nie. Toe sit ek met daai raklewe van produkte. Dis sulke goedes wat ek al in my lewe gedoen het en ek het Aniek verkoop. Ek het olies verkoop. Ek het al my eie velsorgreeks gemaak en verkoop. Ek het Ag ja, ek het al so baie side hustles probeer en ek het net besef niks kom naby digitale bemarking nie. Niks kom naby 'n program waarop jy herverkoopsregte kry, want jy het 100% profijt. So ek het geen maandelikse uitgawe nie. Elke keer as ek nou 'n verkoping maak, het ek die geld in my rekening in. En ek sit nou nog met klein flessies wat nog nie verkoop is nie, maar hierdie besigheid waarvoor ek een keer betaal het, se geld maak ek oor en oor terug. So, en die wat nou wonder, ek het begin met die $100 program. Ek het ook nie die geld gehad in die begin nie. Ek het begin met die $100 program, ek het die geld gaan leen. En toe ek binne in die program is, ek het nog nie eens geld gemaak nie. Toe besef ek wat 'n waardevolle skatkis ons hier het. En ek het sommer my two-pot savings gaan trek en ek het opgradeer na die $900 toe, want ek het besef, ek gaan nie klein speel nie. Want jy sit dieselfde hoeveelheid werk en effort in op 'n $100 program as wat jy op 'n $900 program sit. So het was vir my meer die moeite werd om van die begin af groot te gaan. Maar ek weet dit is nie vir almal moontlik nie. So ek verstaan dit. Maar wat ek ook gou-gou wou genoem het is, voordat ek begin geld maak het, ek het op daai punt gekom dat ek het oorlog verklaar. Ek het gesê, ek is nou klaar met armoede. Ek is klaar daarmee om 1 week voor maandeinde van Weet-Bix en noedels te lewe. Ek is klaar daarmee om vir 'n baas verlof te vra as my kinders siek is. Ek is klaar daarmee om nie meer vir my kinders buitemuur aktiwiteite kan gee nie en ook nie partytjies te gaan gee nie. Dis daai punt wat my laat besef het, ek moet iets doen. So mamma en pappa, as julle daai punt in julle lewe sit vandag, dan moet julle weet, hier is 'n uitweg. Hierdie werk. En as ek wat gehoor gestremd is, ek lag, as ek wat gehoor gestremd is dit kan regkry, dan kan enige iemand dit regkry. Mens, en wat die heel lekkerste ding is, jy kan net jouself wees. Jy hoef nie 'n influencer te wees nie. Jy het nie 'n following nodig nie, wat beteken jy hoef nie mense op Facebook te hê wat jou reeds ken nie. Jy kan ewen die mense blok wat jy nie wil hê jy moet sien nie, en jy begin van onder af. En dit is wat so lekker is. En ons gemeenskap ondersteun mekaar so lekker. Ons celebrate mekaar. Ons is nie mekaar se kompetisie nie. En die mark kan nie versadig raak nie. Dit is die toekoms. En ja, ek kan nie meer, ek kan aangaan vir ure. So opgewonde is ek oor hierdie program. En waaroor ek die meest opgewonde is, is die feit dat ek nou van die huis af gaan werk. Ek gaan nou daai mamma wees wat vir my kind na skool kan gaan haal en sê kom ons gaan drink 'n milkshake. Ek gaan nou daai mamma wees wat vir my kinders hulle verjaardagpartytjies kan gee wat hulle nog nooit gehad het nie. En my kind is baie lief vir toneel, nê. Sy wil graag eendag 'n aktrise word. En ons het haar nou ingeskryf vir toneel. Sy het wragtig, het sy in die skool sy baie klein toneelgroepie ingekom en ons is so dankbaar daarvoor. En ek noem hierdie goed want dit drome is. My kinders se drome wat ek wil laat waar word. So wat nou gaan gebeur hierdie jaar is, hulle het omtrent 16 toneelstukke waarvoor hulle ingeskryf het, waarby hulle moet gaan optree, onder andere kunstefeeste, bakterteater, al daai plekke. En ek gaan nou dalk mamma wees wat ek kan bywoon. Sorry. Jy kan dit bywoon, jy het die tyd om dit te doen, jy hoef nie vir jou baas af te vra nie en jy het genoeg geld om petrol in te gooi en jy het genoeg geld om te ry en jy het genoeg geld om te sê sussie, mamma gaan vir ons bederf met lekker kossies daar na die tyd om dit te uit eet. Dis amazing. En ek sal saam met haar kan vlieg as ons moet vlieg. So dit is, ek het die Here so dankbaar dat hy hierdie program oor my pad gebring het en ek is so dankbaar dat ek daai brawe stap gevat het daai dag om te sê ja, bo my vrese wat mense van my gaan dink. Want julle daai mense betaal nie eens rekening nie. So ja. Erna, ek het 'n vraagie. Wat was jou syfer vir die maand van Januarie? Wat het jy verdien met al jou verkope op jou webwerf in Januarie? 116.000 rand. Het julle almal dit gehoor? 'n 116.000 rand. Gerda, dit is verskriklik baie geld in een maand. Dis Ja. Ja, en Renet, ek het Oktober maand my eerste sale gemaak, nê? So Dit is baie vinnig wat ek goeie geld gemaak het en ek is baie bevoorreg. Ek dank die Here daarvoor. Wat ek ook wil sê is, ek het nog in Oktober, toe ek my eerste show maak, het ek nog 'n grappie gemaak en ek het gesê, die dag dat ek R100 000 'n maand kan kry, dan gaan ek bedank. En in Januarie, toe sien ek daai syfer kom al hoe nader. Toe dink ek, o nee Here, ek weet nou nie, moet ek? En die Here het vir my bevestig. Die Here het vir my bevestig, Gerna, dis tyd. Dis tyd dat jy daai mamma is wat nou daar is vir jou kinders. Jy het nou hard genoeg gewerk met 2 jobs. Jy kan nou by die huis wees. En ja, dit is nou, ek maak nou net staat op hom. Dis te danke aan hom wat hy die kliënte vir my gee. En dit gaan met die mense, met julle wat kyk ook gebeur. Dis die Vader wat ons provider is. Ek dink dit is so belangrik wat Gerna nou gesê het, julle, dis Vader wat die provider is. Gerna het die geloof gehad, sy het die aksie geneem en geloof plus aksie en Vader seën ons, want hy is ons bron. Dis amazing, Gerna. Ag, dankie. Ja. Gerna, okay, ek het 'n vraag vir jou. Vir al die mense, jy het nou bedank, jy gaan nou van die huis af werk. Jy het nou, as jy eers een keer R116 000 gemaak het vir die maand, gaan jy dit elke maand doen. Hoekom? Want jy weet nou hoe om dit te doen. So nothing is going to stop you now. Maar ek het 'n vraag gou vir jou, vir al die mense wat luister na hierdie sessie vanaand, wat vanaand moet besluit, moet ek dit doen of moet ek dit nie doen nie, wat bang is. Mense is so bang aan die begin. Gee net gou vir hulle 'n stukkie raad van Gerna af. Okay. Wat ek sou sê is, hou op om dit te oordink. Want as jy eers in dit is, dan besef jy, jy moes al lank al begin het. Moet dit nie oordink nie. En as die finansies in jou pad staan, gaan bid daaroor. Gaan vra vir die Vader om vir jou kreatiewe idees te gee en vir jou te help hoe jy die geld in die hande kan kry, sodat jy ook kan begin. Al begin jy op die goedkoopste program, dit maak nie saak nie, solank jy net kan begin. Want weet jy, ek het die geld geleen. Daar is ander mense, hulle het byvoorbeeld goed wat uit hulle huis uit verkoop wat hulle nie meer gebruik nie, of uit hulle motor uit verkoop wat nie meer gebruik nie. Maar God sal vir jou wys as hierdie vir jou is. En daar is 'n rede hoekom jy vanaand hier is. Jy is nie verniet hier nie. En ons almal kan nie meer sonder net met 'n volle werk uitkom nie, met salarisgewys uitkom nie. Daar is niks skaamte daaraan om 'n digitale bemarker te wees en 'n program te herverkoop nie. Die winkels koop ketels en hulle verkoop weer ketels. Dieselfde, ons koop 'n program en ons verkoop weer 'n program. En dit eindig nie daar nie. Die program leer vir jou hoe om ander inkomstestrome te skep, soos ek werk al klaar aan 'n e-boek wat ek wil begin. En ek het al klaar, ek droom al klaar daarvan om eendag my eie program te hê. So mens kry baie, mens leer so baie in hierdie program. Al wat jy moet doen, is jy moet gaan bid en vir die Here vra om vir jou te wys hoe jy daai geld in die hande kan kry sodat jy ook kan begin. Want as die Vader se blessing hier op is, dan kan dit net goed gaan. En moet dit net nie oordink nie. Doen dit net. Gerna, baie, baie, baie dankie. Jy is 'n superster en 'n inspirasie vir 'n nasie. Ons klap vir jou hande. Ag, baie dankie. Dankie, Gerna. Oh, wow. Jy inspireer my so baie. Ek sommer weer van voor af verlief op die Legacy Builder program. Okay, julle, so kom ons gee gou vir julle baie belangrike inligting. $1400 in een transaksie in een dag is 23 000, maar hoe doen jy dit? So onthou nou, jy kry 100% profijt op 'n produk wat jy nie geskep het nie, want jy kry master resale rights. Jy koop hom een keer. So die eerste keer gaan jy hom koop by jou bemarker en dan verkoop jy hom oor en oor en oor en jy het onbeperkte voorraad. Nou, die Legacy Builder Bundle Pack is ideaal vir iemand wat 'n sterk handelsmerk wil groei. En hy kos $1400. Dis die nuwe internasionale vlaggenskap, 10 inkomstestrome. Ons gebruik net 5 in Suid-Afrika, die ander 5 is Spaans, maar dis nog steeds amazing. Nou hier is AI tegnologie ingesluit hier om jou te help om jou eie produkte ook te skep. So hier is dit. Jy kry 'n reuse program. Jy kry alles ingesluit met die Legacy Builder Bundle Pack. Jy het 317 e-learning lesse, jy het gevorderde inhoud, jy skep ekstra inkomstestrome, jy het AI vir bemarkingsmateriaal en jou personal brand, jy het AI om faceless video's te skep, jy het AI om jou eie digitale produkte te skep. Jy kan jou eie produkte ook create. En dit ook saam verkoop. So jy gaan nie net 'n program koop en verkoop nie, jy gaan leer om ook jou eie brand te skep met jou eie produkte. Nou as jy net 4 transaksies het met hierdie ene, het jy $5,600 profijt vir die maand, jy het R92,000 gemaak. Dis 'n enorme bedrag geld. En dis al wat jy nodig het. Jy het letterlik net 4 kliënte nodig en daar's miljoene mense op die internet. So maklik soos dit. Dan die $900. Hoe sal dit voel om $900 te maak met een transaksie? Dis die Legacy Builder program. Nou, hy is perfek vir iemand wat 'n $100 tot 'n $900 per dag volhoubare langtermyn besigheid wil bou. Onthou, die program wat jy vir jouself koop, alles onder dit is ingesluit. So die grootte, die bundle pack, het alles ingesluit. Hy het al 5 programme ingesluit. Die Legacy Builder program het 4 programme ingesluit. Jy het 4 inkomstestrome, jy het 236 e-learning lesse, jy het tools vir aanlyn besigheidssukses, jy kan ook jou eie produkte hier leer skep, jou eie brand. Jy bou ekstra inkomstestrome, soveel soos wat jy wil. Daar's baie metodes wat jy kan leer om geld te maak hier binne-in. Jy word 'n herverkoper gesertifiseerd en jy lanseer ook jou eie produk of jou eie program hiermee as jy so wil. En jy het net 4 kliënte nodig op hom om $3,600 te maak. Julle, dis R60,000 'n maand. Net 4 kliënte, dan is jy op R60,000 'n maand. En dan het ons die $600 program enetjie. Nou jy kan met enige een van hulle begin, afhangende van wat jou behoeftes is. En as jy 'n $10,000 wil maak met een transaksie, dis net so lekker, dan is hierdie ene vir jou. Want dis die Digital Mastery ene. Hy is ideaal. Jy kan ook 'n 6-syfer inkomste met hom genereer en jy kan oor 6 maande dit doen en jy bou met gevorderde strategie en hulpmiddels jou eie besigheid. Nou by hom het jy 3 inkomstestrome, want jy het die 600, die 300 en die 100 ingesluit. Jy het 'n 129 e-learning lesse. Jy gaan die kuns verstaan van digitale bemarking en jy gaan vir jou inkomste, passiewe inkomste kan skep. Jy bou jou eie persoonlike brand en raai wat? Jy het net 4 kliënte nodig. Net 4 om $3,600 profijt te maak is R40,000 per maand wat jy kan verdien met hom, want dis 4 R10,000 transaksies. Nou, die $300 ene is net so lekker om mee te begin. Onthou, jy kan klein begin en altyd upgrade later. Nou, hy is ideaal vir almal wat 'n passiewe inkomste in 2 ure 'n dag wil verdien ook. Wat kry jy met hom? 2 inkomstestrome, 'n 108 e-learning lesse, Daily Pay Blueprint plan, die kuns van basiese digitale bemarking en jy kan inhoud skep wat kliënte lok, advertensies op webwerwe bou en jou 2 ure werksdagplan. En as jy 4 kliënte het op hom, het jy $1,200 profijt, jy het R20,000 'n maand gemaak met hom. Net so great, julle. So jy kan met hom ook begin as daai jou inkomste is wat jy wil genereer. En dan is daar die kleintjie, die babietjie. Hy is ideaal vir beginners. En as jy $100 met elke transaksie wil verdien, is hierdie ene vir jou. Nou, hy het net een inkomstestroom en dit is die $100 ene, maar dis oukei vir 'n begin. Onthou, dis waar Germa begin het. Jy het 72 e-learning lesse. Hierdie enetjie gaan net vir jou leer hoe om te begin. So hy gaan jou leer om jou besigheid te lanseer. Ja, jou website is ingesluit. Jy kry ook daai 5 komponente ingesluit, maar jy het nie al die groot programme nie. So wat belangrik is om te onthou is, jy kan net dit verkoop wat jy gekoop het en alles onder dit ingesluit. Maar dis oukei, want jy kan altyd later upgrade. So op hom, jy het net 4 kliënte nodig en dan het jy al klaar R7,000 ekstra gemaak vir die maand en dis net so lekker. So jy koop nie net 'n kursus nie, jy koop 'n hele stelsel, jy koop 'n hele vaardigheidsstel en jy het die vermoë om soveel inkomstestrome te bou soos wat jy wil. Baie mense hak vas by hierdie konsep van, ja, maar jy verkoop 'n program en jy moet net weer 'n program verkoop. Hulle is verkeerd, dis baie groter as dit. En jy het 'n hele reeks van produkte wat jy verkoop, maar ek wil gou vir jou wys, wat kan jy alles doen met hierdie? Jy kan hierdie program herverkoop heel bo en ons gaan regs om gou-gou. Dan kan jy ook digitale dienste verskaf. Jy kan leer Hoe om digitale dienste te verskaf, verskeie dienste aan mense, soos byvoorbeeld hoe om hulle te help om hulle personal brand te bou, om hulle te help met hulle tegniese hiccups, om hulle te help om beter te bemark. Jy kan coaching doen. Daar's so baie wat jy kan doen. So as jy wil, kan jy ekstra inkomste strome ontwikkel in daai lyn. Dan kan jy ook bemarking doen vir ander besighede, of jy gaan die kuns aanleer om ander produkte ook te bemark, want hierdie bemarkingsstrategie werk vir alles. So daar's bemarkers wat by ons, wat besighede se bemarking ook vir hulle doen, en dan byvoorbeeld 8.000 of 10.000 rand 'n maand charge, en dan bemark hulle daai restaurant vir hulle. Jy kan social media monetization aanleer, dat jy daar ook 'n ekstra inkomste stroom skep. Jy kan jou eie produkte skep. Daar's bemarkers hier binne in ons klaskamer wat dit al klaar gedoen het, klaar hulle eie produkte geskep het, wat jy ook kan verkoop op jou website. Dan kan jy ook affiliate marketing gaan doen, waar jy ander mense se produkte ook verkoop en jy kan 'n ekstra kommissie verdien deur dit ook. So daar's 'n hele wêreld wat vir jou gaan oopmaak en daar's geweldig baie wat jy gaan leer binne in hierdie program. Nou, hoor gou die goeie nuus, jy het geen maandelikse fooi nie. Ha? Dis mind-blowing. Ek kon nie glo dat jy al hierdie e-learning lesse en al hierdie opleiding het wat jy elke dag kan deurgaan in jou eie tyd, maar jy het geen maandelikse fooi nie. Jy het net inkomste strome. Jy gebruik die program elke maand gratis, mahala, elke maand. Nou, jy het net een keer opstelkostes, want vir jou besigheid, en jy koop die produk net een keer. Nou, hoe werk dit? Die eerste keer koop jy jou program met alles ingesluit. En wanneer jy jou program koop, is dit jou bemarker se 100% profijt. Hulle vat daai hele 100% profijt. En dit voel amper so half onregverdig, want Michelle het nou al hierdie gedoen vir ons. Wat kry Michelle? Dan gaan jy in jou tweede stap gaan jy registreer met $39 net een keer. Net een keer. En wanneer jy dit doen, Michelle kry daai geldjie, dan kom jy op die wêreldwye stelsel sodat jy jou stelsel kan kry. Dis jou registrasiefooi. Nou die groot bundle pack is $69, die $1400 ene. Maar al die ander programme $900 en af is $39 registrasiefooi. En dan die derde stap, dan koop jy jou eie domein op GoDaddy en dis goedkoop, dit werk uit tussen $15 en $38. Dis jou w.adres om jou besigheid te host. En as jy daai website adres klaar gekoop het, hy is vir 12 maande, dan is jou besigheid, dan stel jou besigheid op. Nou, daar is jou opstelkostes. En as jy daai besigheid klaar opgestel het, het jy nie weer uitgawes nie. Jy het jou eerste sale, maak jy jou geld terug. So as jy 'n $900 besigheid gekoop het, jy het hom klaar opgestel, jou eerste sale maak jy die meeste van jou geld al klaar terug. Dan het jy gelyk gebreek. Nou die dag sê Johan, ja, jy kry eintlik jou produk verniet. Ek sê, hoekom? Hy sê nee, want jy koop hom, maar jy maak soos, net daarna maak jy die geld weer terug. Daarna is jou kop deur. En dis presies net so. Nou, Amanda Nel het 'n rukkie terug geskryf, my eerste week, 3 dae, 3 sales. Dankie, dankie my vader, sonder u is ek niks, met u loop ek 'n bendestorm. Jy kan in jou eerste maand jou eerste sales hê. Almal doen dit nie, party het eers in hulle tweede maand hulle eerste sales, maar jy gaan jou geld terugmaak, jy gaan jou eerste sales hê. So, kan jy klein begin en later upgrade? Ja, jy kan. Jy kan byvoorbeeld met die $100 begin, en dan kan jy van hom af spring na die $300 toe, en dan na die $600 toe, en dan na die $900 toe, as jy wil. Jy kan elke keer jou profijt gebruik om te upgrade. Jy gaan 'n $39 registrasiefooi elke keer weer betaal. Met die groot bundle pack, die $1400 een, gaan jy 'n $69 registrasiefooi betaal. Maar dis so die moeite werd, want jy gaan jou profijt gebruik, wat jy klaar gemaak het met jou kleiner program, om jou groter een vir jou te koop later, deur te upgrade met jou profijt. Julle, dis maklik. Kyk gou, Marsha het hier gesê, ek het ge-upgrade, sy het begin met die $300, toe het sy ge-upgrade na die $900 toe 'n rukkie later. Want baie mense sien, ag nee, ek kry dit reg. As ek dit reg kry, dan gaan ek spring. Nou, jy kan kies, jy kan met die grootste een begin, Of jy kan met 'n kleintjie begin, afhangende van waar jou behoeftes is. Nou, ons het ook 'n baie klein kort kursus binne in ons klaskamer wat ons noem die baanbreker. As jy vanaand voel jy's bang en jy's skepties en jy wil regtig net eers die kat uit die boom uitkyk en jy voel, okay, gaan ek dit reg kry, dan kom jy in ons klaskamer in met net $10. $10 werk uit omtrent so R160. En dan kom doen jy 'n vinnige kort Afrikaanse kursusie wat vir jou presies gaan leer hoe hierdie werk. Wat is semi-passiewe inkomste? Wat is digitale produkte? Hoe werk die Legacy Builder program? Wat is die verskil tussen die programme? Alles is daar. Jy gaan presies leer hoe hierdie werk. En dan kan jy eers kyk. So as jy bang is om daai groot program te koop, doen dalk eers hierdie en kom in die klaskamer in en kom kyk rond en kom kyk hoe doen almal dit en wat skryf almal en kom doen gou daai kursus. Maar begin eerder om, ek wil amper sê, my ouma het altyd gesê van uitstel kom afstel. So voordat jy uitstel en afstel, begin eerder met 'n kleiner program en upgrade later. Onthou, jy kan dit doen. So die $10 enetjie is jy kuier saam met ons 'n maand lank in ons klaskamer en aan die einde van die maand kan jy dit eindig of jy kan kies om langer in die klaskamer te bly, dan koop jy jou program by jou bemarker en dan kan jy saam met ons inskakel. En met daai kleintjie kan jy selfs elke keer as jy iemand uitnooi in ons klaskamer in, dan kry jy 'n $5 kommissie en as jy met $5 20 mense ge-invite het, het jy R1600 gemaak en as jy 50 mense ge-invite het, het jy R4000 gemaak. So onthou, hy is ook 'n lekker opsie. Nou julle, hierdie plan werk. Hy werk, maar hier's die ding. Ek het besef toe ek in die kombuis gesit het in destyds in 2024, het ek 3 uur die oggend gesit en bid want ek het geweet ek is in groot moeilikheid en ek gaan nie daai maandeinde al die rekeninge kan betaal nie. En net soos Gerna sê, sy het gesê ek het oorlog verklaar en ek was moeg daarvoor om nie genoeg geld te hê nie, moeg daarvoor om op Weet-Bix te wees die laaste week van die maand. As ons nie iets doen nie, dan bly daai omstandighede dieselfde. Want as ons niks doen nie, dan gaan niks verander nie. En dis hoekom ek ingespring het in September 2024, net soos Gerna, want ek het geweet iets moet verander. So ek wil vir jou vra vanaand, nou moet jy op jou knieë gaan. Nou moet jy gaan bid en jy moet vir Vader gaan vra en jy moet gaan kyk met wat kan jy begin, maar veg vir vooruitgang, sodat jy jou omstandighede, jou prentjie kan verander. En ek wil ook vir jou vra, boek 'n Wi-Fi of 'n video call met die persoon wat jou uitgenooi het. Die persoon wat jou uitgenooi het, is jou bemarker en jy moet asseblief jou program by hulle gaan koop, nie by iemand anders nie, by die persoon wat jou uitgenooi het, want daai persoon het jou eerste hiernatoe gebring en daai persoon gaan jou hand vat en die pad saam met jou stap en jou mentor. So as jy gaan sukkel, dan sal hulle daar wees vir jou. Dis die lekker deel. Jy het jou eie besigheid, maar jy is nie alleen nie. Jy kan jou bemarker bel, jy kan jou mentor bel en sê ek haak vas, help my asseblief. Maar dit is so die moeite werd. So ek hoop dat julle by daai bemarker gaan uitkom een of ander tyd en ek hoop dat julle saam met ons binnekort gaan kom werk in die online space en dat julle daai $900 en $600 en $300 sales gaan maak. Jy kan. Hoekom sê ek so? Want as Gerna en ek en al die ander mense binne in ons groep het kan regkry, dan kan jy ook. Baie, baie dankie vir julle tyd vanaand, julle. Ek is saam met julle opgewonde oor hierdie geleentheid en ek hoop ek sien vir julle binnekort binne in die online space. Dankie vir al julle tyd vanaand.